Good morning all our YouTube fans. Nee, grap. Hulle die mense wat ons lief genoeg is om na hierdie restaurant te kyk. Ons wil net sê dis 'n beautiful oggend hier by Ivory Tree Lodge. Lekker koffie. Dis 'n pad na die haai toe. Ja. Dis 'n jou tipe plek.